Right, hier's 'n kobra in die bad. Ek maak nou sommer van hom gou 'n voorbeeld om te wys as jy in die huis instap, ek sit nou doodstil nou, sien hy my nie, maar hy voel die vibrasie van my stem. So 'n quick hack, wat maak jy as jy by die huis kom? Hou altyd jou oë op hom. Wat maak jy as jy by die huis kom en daar's 'n slang in jou huis? Ek gebruik nou die bad om 'n voorbeeld te maak, want dit is veiliger. Nou hierso is die quick hack. Hy sien die hele tyd jou beweging, skaduwee, en hy skrik daarvoor. Ek gaan nou 'n handdoek oor hom gooi. Nou gaan hy onder die handdoek inklim. Nou klim hy onder die handdoek in. Dis donker onder die handdoek. Hy dink hy's nou in 'n donker gat onder die grond. Hy voel doodveilig hier binne. Terwyl jy praat, terwyl jy beweeg, gaan hy net hierso bly. Hy kan dalk kort loer, waar is jy? Maar dis wanneer jy moet beweeg en hy bly net daar tot jou man kom ergens op die plaas. Dis nou vir al as jy ver is van slangvangers af. Jy het dalk nie opvangsie, jy kom in die huis, daar's 'n slang in jou huis. Gooi 'n handdoek op hom. Gooi toewye op hom, is nog veiliger. Ek gebruik nou net hierdie ou handdoek om 'n voorbeeld te maak. Halle, net daar. Ek praat, hy voel die vibrasie van my stem, slange hoor nie. Hulle het nie ore nie, hulle het 'n beentjie wat vibrasie optel. Dit help hom om gevare op te tel. Hy kom hier daar uit. So jy kom van die dorp af, hier's 'n slang. Gryp 'n handdoek of 'n toewy, gooi dit op die slang, hy gaan net daar bly, ek beloof jou. Hier sal hy nie uitklim terwyl hy agterkom ek is in die ronde nie. Hy voel die vibrasie van my stem. Kom ek lig gou die toewy op en dan kyk julle, ag, die handdoek op en dan kyk julle gou sy reaksie. Nou is hy ontbloot. Nou is hy ou kwaad. Lig skyn op hom. Hoor hoe gaan hy aan? Daai geblaas van hom is om jou af te skrik en ek glo my, hy kry dit baie goed reg. So hierdie video het ek nou net gemaak want baie mense het my gevra om dit te doen. Wat maak ek as ek by die huis kom en daar is 'n kobra? Dis wat jy doen. Hou altyd jou oë op hom.